Hier sit nou die show na die show. So kry vir jou wyn gou-gou, moenie worry nie, ek wag vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek gesels met van die land se gunsteling bekendes sodat jy nie hoef nie. En vandag se gas gaan jou moeg dans en dan vra om bietjie te stop en te wag en nog 'n bietjie te bly. Dis die Brendan Peyper. Hallo. Lekker en jy, Lisa? Dis nou waar al die crowds vir jou hande klap. Is dit? Ja, sal dit in edit. Okay, cool. Hoe gaan dit? Nee, lekker en jy? Dankie dat jy hier is. Het gaan Dankie. lekker met my. Ja, dis I mean- 'n voorreg. Ag, stop dit. Moenie, sê vir my, drink jy wyn? Ek doen, ja. Is jy 'n wyndrinker? Ja, nie 7 uur die oggend nie, maar Dis daarom nou al 8 uur. Sst. joh. Wel, ek moet sê dankie aan Guardian Peak en The Stellenbosch Collection vir hierdie lekker bottel Chenin Blanc. Daar's hy. Jessie. Jy moet maar sê stop. Okay. Ek oefen al lank. Jy moet sê stop. Stop. Okay. Oh man. Dankie. Dis Breakfast of Champions. What do you mean? As jou Ja. dag so, wel, jou paasnaweek gaan nou so begin. So. Ek eet nie op 'n nugter maag nie. Jy eet nie op. Cheers. Sê cheers. There we Dankie. go. So as jy 'n wyntjie drink, wat seën geniet jy gewoonlik? Cab Sav. Ooh. Ja, ek hou van 'n donker rooi wyn. 'n Diep ene, Ja, 'n diep ene. Wel, ek het vir jou 'n diep vraag. Luister. Het Madeleine jou ooit geantwoord? Mm -mm. Nooit. Nooit teruggekom. Het sy jou geghost? Ja. 100%. Okay. Madeleine is 'n buffel. 'n Buffel. Ja, nie 'n buffel van 'n girl nie, net soos 'n buffel, Jy soos 'n het dit regte gedink. buffel. Okay, en sy moet by jou kom bly. Die buffel. Ja, Alright. ek hou van buffels. Sê jy dit net nou? Is dit wat jy vir Maries ook sê? Mm -mm. Nee, maar nee liefie, Madeleine is net 'n buffel. What do you mean? Nee, dis regtig net 'n buffel. Okay. Wel, dan kon sy jou nie antwoord nie. En dan wat is jou gunsteling materiaal? Materiaal. Ja, want jy is trou materiaal. O. Nee, Maries is. Ooh. Ja. Okay. Okay. Van Brendan, hoe lyk 'n normale dag vir jou in die lewe as jy nou nie saam met my sit en wyn drink nie? Gewoonlik ek staan op en dan dan maak ek vir my 'n brekkie. O, lekker. Ja, dan Wat 'n gaan brekkie. soos eiers en Okay, protein. en 'n toastie. Lekker. Ja, niks fancy nie. Okay. Dis omtrent waar my abilities gaan. En dan gaan maak ek die donkies oop. Karrel ek hulle 'n bietjie want hulle is gewoonlik baie needy in die oggend. Cute. Ja, en dan dan begin my dag. Dan vat ek wat ook al ek voor my het. Gewoonlik maak ek 'n tyd vir oefen en bietjie rehearse, bietjie in die studio sit, bietjie skryf. Ja, En dan die aande dan in die gaan jy aande stoepel toe. Nee, nee. Behalwe as ek 'n show het daar. net as jy 'n show het. Ja, imagine. Wel, ek dink kom ons kop af met 'n bietjie general get to know vrae. Okay. So vir die mense wat nou nie weet nie, jy het in Bloem groot geword, Ja. nê? Nee? En daar skool gegaan, alles. Hoe was dit? Bloem is, ek sê vir almal altyd, Bloem is die ideale plek om groot te word, want dit is soos jy het vryheid daar. Daar's nie polisie nie, daar's nie, verstaan jy, so ons het stout groot geword en ons kon dit embrace en uitleef. Yes. So ja, Sonder ons om het gevang te word. ja, dis Wat nie was van maklik die om stoute gevang te goed? word nie. Wat het jy gedoen? Ag, Jessie. Ons Sal het dit uitbliep of sal dit uit? My ma het actually hierdie naweek het sy Ja. 'n standbeeld van Willem Wikkelspies. Okay. William Shakespeare. Yes. Wat ons by my Engelse juffrou gesteel het uit haar klas uit, op die laaste dag van skool. Ek hoop nie sy kyk nie. Maar hy het nie 'n neus nie. Sy neus het afgebreek want ons het toe ons hom gesteel het. Ja. Nee, sy weet daarvan. Okay. Toe ons hom gesteel het, toe het ek hom in my toksak gesit. Toe ek my toksak op die vloer neersit, toe breek sy neus af. So, maar hy staan nou daar in die studio. Nou So, Willem is 'n storie. Willem het 'n storie. Skryf 'n liedjie oor Willem. Is nie 'n bad idee nie. Ja. Mm. En hoe jy hom gesteel het. Ja, En daar's 'n hele music video idee ook vir jou. goeie idee. Dis wat gebeur as jy wyn drink 8 uur die oggend. Dan Ek hoor kom jou. net goeie idees. So as jy in Bloem groot geword het, is jy dan 'n cheetah? Mm. Nee. Stormer. Wow. Dis 'n Stormer, ja. Dis Jy bad. seker wat 'n blou bul. Ja. Maar ek's getroud aan 'n Stormer, so ek verdra Ja, julle. ons is troumateriaal. Letterlik. Ja. Hoe is jy 'n Stormer? So ons het daai eerste 12 jaar van my lewe het ons in Gordons Bay groot geword. Oh, okay. My pa het by Nuweland gewerk. So ons het elke Saterdag kaartjies gekry en ja. Cool. So toe raak ek lief vir die WP. Dis so cool. Ek het nie dit geweet nie. Wel, nou weet julle, jy het op Nuweland groot geword. En wanneer het die musiekgogga jou toe gebyt? Op skool, voor? Musiekgogga het my al gebyt toe ek 5 was. Of dalk bietjie vroeër, want ek het my familie gesien musiek maak en jy weet, hulle was soos my paale. My pa is die enigste man in ons familie wat nie 'n instrument kan speel nie. Okay. Shame. En seker een van my oupas was ook soos my stiefoupa kon ook nie 'n instrument speel nie, maar al my ooms is in die musiek in. So dit was nogal weird dat ek dit geërf het. Wel, dit het so deur die gene eventually toe kom dit by jou uit. En toe jy 5 is, toe sien jy hoe hulle speel. Om die kampvuur en die braai en ja, toe tel ek eventually 'n gitaar op en ek besef, luister maar, ek hou van wat hier uitkom. Yes. En toe jy En, begin sing, toe sê jy ook soos, "Wow." Nee. Nee, ek het glad nie van my eie stem gehou nie. Ek like dit nog steeds nie baie nie, maar Luister jy nie jou eie voice notes terug nie? Nee. O, oh, Nee, maar ander mense sal vir my sê, "Luister, jy het 'n gawe, jy het 'n talent." En dan sê ek soos, "Okay, kom ek go met dit." Hulle sê. Hulle sê. So wanneer het jy soos officially soos besef dat maybe kan ek musiek doen vir 'n lewe? Maybe is hier iets in hierdie. Yes, dit was seker toe ek 13 of 14 was. Dis vroeg. Ja, Dat mens dan al begin dink aan werk. Ja. En dan daag ouens op soos Bobby of Teens of Dozy, jy weet, en dan sien jy maar hierdie ouens maak 'n lewe daarvan. En toe dink ek, "Jesus, dit sal nogal nice wees." Maar ek het maar aangegaan met my lewe in biertente en kroë gesing op skool en eventually toe stap iemand in 'n tent in Bloemfontein en sien my raak. Dis so fun. Ja. Huh? Dankie tog vir daai persoon. Shout out. I mean, anders sou jy nie nou hier gesit en saam my wyn gedrink het nie. So, imagine. Ek dink is ook maar as die Here vir jou 'n paadjie beplan het, dan gaan jy daar uitkom, maak nie saak hoe hard jy nie probeer Nie probeer nie. nie. Ja. Jy is net op daai pad en jy gaan daar kom. Al sê hy ook vir jou stop, wag, bly nog bietjie. Exactly. Exactly. Wanneer het daai liedjie soos 'n idee geword of ontstaan? Dit Want was 'n jy was rympie jong. wat ek geskryf het. Dit was 'n rympie. Jou hare bruin, jou oë so blou, ek hou van blou, ek hou van jou. En dit was maar net soos 'n, ek het gevoel is soos 'n tipe van 'n pick-up line op daai stadium. Ja, toe ek gesign word by Sony, toe gooi ons maar net idees op 'n papier rond en dit was een van die goed wat opgekom het en toe elaborate ons. Toe skryf ons die song. En het jy ooit gedink dat dit gaan die soos beast word wat hy nou is? No ways. Nee. Nee. Nee, want my influence was soos Bryan Adams en Teens. Jy weet, so dan luister jy na hulle musiek en luister jy "Stop, wag, bly nog 'n bietjie" en dan sê jy soos, "Nou, is die manier wat hierdie song." Heeltemal dieselfde nie. Ja, so maar daar was 'n mark vir dit toe en ja, ek dink 'n Groot mark. dit het gewerk op sy tyd. Hy werk nog steeds. Is Ek lekker. meen, dankie tog vir dit. En jy was wat, 19? Hoe oud was jy gewees? Was 17 gewees. 17. Imagine jy is graad 11 en ewe skielik het jy soos die nommer 1 liedjie in die land. Ja, Ha? Het elke liewe meisie pouse by jou kom sit. Ewe skielik. Ewe skielik. Ja, maar dis my bullshit metertjie is toe nou. O, Jy weet, so jy het vandag 1 af soos geweet. Vandag een af geweet, ja. Mens moet uitkyk. Dis moet maar versigtig wees. Ja, want ek neem aan jy kry dit baie keer maar baie. Soos mens moet kyk wie wil jy net gebruik, wie is sinseer. Ja, ek hou van my energy soos ek soos veilig hou, jy weet. So ek Bewaar jou vrede. bewaar dit. Yes, ja. So jy hou maar jou sirkels klein. Ja, ek ook, maar Dis nie my keuse nie. Dis ander mense se. Joke. Maar ek wil terugkom by Stop Wag Bly nog 'n bietjie, want ek voel dit het toe nou eintlik soos 'n fondasie gelê vir jou musiek vorentoe. Of wat? Dit het seker. Ja, dit was daai modern country rock tipe sound en ek het dit gelove. Jy weet, ek het gesien wat soos die musos in die band het dit ook gelove en ek het eventually maar net aanhou skryf en aanhou skryf. Ek het daai tyd glad nie goed geskryf nie. Ek het baie hulp nodig gehad. Ek hou van blou, ek hou van jou. Exactly. So iewers moes dinge Dis begin darem al beter. Iewers moes dinge begin dieper gaan. Ja, natuurlik. Wat vir jou is soos jou diepste liedjie wat jy al geskryf het? Ek dink Meisies soos jy of Op jou spoor. Ja, Hy resonate diep met jou. Ja. Doen. Ek Is doen. dit ook dan, sou jy sê, soos jou favourites wat jy al ooit gemaak het, geskryf het? Ek voel mens moet 'n balans hê, jy weet, soos tussen wat jy wil doen en wat mense wil hoor. Mens moet 'n balans vind en dan moet jy go met dit, maar jy moenie net goed sing wat net die mense like nie. Jy moet dit ook geniet. So Hoor jy, oom Kurt? Ja, so ek try my bes om daai balans te behou. Partykeer verloor jy hom bietjie. En Maar dis dat ook jy fyn. dit like en dat almal anders dit like. Want anders, wat is die punt? As jy nie hou van wat jy doen nie. Jy moet 'n stukkie van jou storie vertel. Natuurlik. Wat was soos die moeilikste liedjie wat jy al geskryf het? Ook Meisies soos jy. Dis 'n goeie vraag. Want jy moes Ja, kom ek dink gou. Insomnia. Die meeste dinkwerk was verseker, ek dink Die Wolf. Ja, dis 'n song wat nou nie regtig mainstream is of was nie. Maar weet jy, dis altyd daai wat die kunstenaar sê is hulle favourites. Of wat die moeilikste was of ja. Die meeste dinkwerk is so sit, figure dit uit. Want jy wil hierdie storie skryf, maar dit moet melodic wees, dit moet relatable wees, dit moet ja, Begin jy eers met die woorde en dan met die melodie? Gewoonlik eers met die melody. Cool. In die shower. Ja, record ek dit. In die shower. Ek dink dit was Appel wat ook vir my gesê het hy letterlik staan in die shower en record terwyl hy 'n idee het. As hy oppop, moet jy hom record. Oor 5 minute vergeet jy hom. Letterlik. Ja. Dis crazy. Wel, toe het jy nou jou musiek so gebou en eventually toe verskyn jy op nasionale TV en op 'n show, 'n klein show. Maar ek wil net vir jou dankie sê vir dit. Wat 'n show? Op my Eis. O, Want tot vandag toe is dit my most viewed series wat ek al ooit gerecap het. So, thank you for your service. Dis 'n plesier. Dankie. En nou het jy ook jou eie show met Bobby, Ander se Eende op Kyknet, en Mel die storieverteller is ook daar besig. Sy voice julle over, né? Nee? Ja. Hoe was dit? Waar het die idee gekom vir die show? Vertel my alles. So laas jaar, ek dink omtrent, ja, dit was soos Januarie toe het Johan Ackerman het hy begin met idees oor die show en toe sê hy vir my, sal ek belangstel om so iets te doen? Sê ek vir hom, dis 'n awesome konsep, maar obviously ek wil net oor see gaan. As So jy ja, betaal. Doen dit asseblief, doen dit. Doen dit nou. Ja, doen dit En, sommer nou, want nou nou is te laat. Ja. Ja, toe dink ek ons het actually 'n maand vasgemaak, soos Julie laas jaar. En toe werk dit nie uit nie en toe sê ek soos, okay, wel, hierdie ding gaan nie realiseer nie. En toe Oktober toe gaan ons. Ja, So dis toe eintlik go nog ons. onlangs. Ja, so Soos nou is eergister. ons is weer gepencil vir Julie hierdie jaar, Man, seisoen 2 seisoen 2 weer in Amerika. Weer in Amerika. Okay, en dan waar gaan julle dan gaan? Ander plekke? Seker nou die noorde doen, want ons het nou meeste van die suide gedoen. So nog nie alles in die suide Is nie nie, al maar kouer daarbo nie? Nee, Julie is soos midsomer. Okay, ja, want anders gaan julle vries. Ja, so ons love dit. Dis so Ons fyn. love dit vir ons. Ja, om te gaan vakansie hou as jy werk. Imagine. Ja. So, was jy en Bobby besties voor die tyd? Ek sal sê ons was meeste van die tyd op ons eie mission. Wel, Ja, ons was ons gelukkig verskil ons, jy weet, ons verskil dag en nag. So hy hou van hoogtes, ek hou nie van hoogtes nie. Ek hou van karre jaag, hy hou van bungee jump. Jy weet, so Hoekom is hy so adventurous? Nee, ek weet nie. Ek kan letterlik doodgaan sonder om bungee te jump. Ja. Dit is okay. Ek worry nie oor sulke goed nie. Het jy al geskydive? Nee, ek Moenie. sal ook nie. Moenie. Dit Nee. was terrible. Regtig, daar's sekere goed wat mense moet doen en wat hulle nie moet doen nie. Ek sê altyd ek's nie 'n voël nie. Ek's nie gemaak om te vlieg nie. Soos Kyk, ek dink dit moet amazing wees, maar ek gaan nie kan dink oor die, kyk hoe amazing is dit nou. Ek gaan nie kan dink daaraan nie. En net nou huil jy op kamera. Ja. Imagine. So julle was heeltyd op julle eie mission, you know. Wat was van jou favourite goed wat jy dan alleen gedoen het? Was daai gejaag met die kar daarso in die duine. Dit was my favourite, kom ons sê, halfuur van my tripie daarso. Was dit net 'n halfuur? Ek dink dit was 'n uur. Is nog steeds te vinnig. Ja, te dis kort. Baie quick. Baie quick. Veral as jy vinnig ry, dan gaan die tyd ook vinnig verby. Maar Letterlik. ja, Jy gaan vinniger in die tyd in. En die Grand Canyon. Dit is regtig ongelooflik. So impressive soos Maar wat dit ek het lyk. stil gestaan op daai oomblik. Ek was soos, wow. En alles val so weg Ja, en jy voel so klein. Ja, ek wil nie 'n stuk konkreet of sement sien verder nie. Ek wil net hier in die natuur wees. Dit was crazy. Ja. En Bobby het toe nou ook op sy eie gemission, maar wat was dan jou favourite deel wat julle saam gedoen het? Wat het ons saam gedoen? Ons het daai zipline ding gedoen in Vegas. En dit was jy obviously bang, want jy het Dit was cool. oorgevrees. Dit was ook wat 17 sekondes, dis dit verby. Wat het ons nog saam gedoen? Julle het Baie saam Amerikaanse geëet. accents gedoen. Ja, Bobby het jou totally daar gewen. 100%. Ja, sorry. Ja, nee, ek het gegaan vir die Texas een en Maar hy het meer ervaring 100%. met jare gewys. Ja, Ja. Sorry, Bobby. Hy is 'n bietjie Hy's ouer oud. as jy. Hy's baie oud. So, maar wat dink jy doen die Amerikaners dan nou soos beter as ons? Hulle maak nie kos beter as ons nie. Hulle kos Nie is nie beter. great nie. Okay. Is dit soos fake en olierig en Ek dink dit is quantity over quality vir hulle. Jy weet, hierso by ons is dit soos kwaliteit. Even hulle KFC en McDonald's is terrible. Okay. Ja. Good to know. Ja. Moenie daar gaan koop nie. Taco Bell was amazing. Jy kan jou eie wrap bou. Fyn. Dit was nice en Chick-fil-A was lekker. Wat doen Hulle net jy het gevra takeaways wat doen hulle geëet. Beter as ons, nee? Ja. Wat doen hulle beter as ons? Hulle is baie vriendelike mense, behulpsaam. Is hulle vriendeliker as hier? Ek weet nie of dit net 'n system is. Ek dink ons het baie individual vriendeliker mense, maar soos die general vriendelikheid van hulle is net, jy kry dit oral, dit is so consistent regdeur. Dis nog Jy nie iets weet. wat ek gehoor het van Amerika nie. So dis goeie net nuwe inligting. Ek dink dis tot op 'n punt. Hierso, ek dink ons mense sal 'n ekstra myl stap. Maar net die general vriendelikheid van almal is dis consistent. En hoe dink jy ervaar al die kykers by die huis die show? Lees jy die comments? Ek lees hierdie comments hier. Nie van die show nie. Nee, Nee. nee, ek lees nie die comments van die show nie. Maar dit moet goed doen, I mean, julle Dit doen is goed. gepencil vir nog 'n seisoen. Ja, So, dis baie exciting. ek sien uit. Ek sien ook uit om dit te kyk. Is daar 'n deel van jou en Bobby wat jy voel hulle moes gewys het wat hulle nie gewys het nie? 'n Blooper? Nee, ek dink hulle het redelik alles gecover, hoor. Die kameras het heeltyd gerol. Wel, Ek kan nie onthou of daar iets was nie. maybe te veel, te lank gerol. Ja, Wel, dis reality TV. dis. Ja, jy was mos al eintlik al gewoond aan dit. Maar ek kan net imagine jy het vir Maries gemis. Baie. Want ons was nog in die beginstadium daar. En dan moet jy nou nog eintlik mekaar baie sien en nou ewe skielik is dit long distance. Ja, so ons het maar tyd gemaak vir, jy weet, om video call en ja, mekaar te sien en met mekaar te chat, om die ding aan die gang te Dis hou, jy weet. cute. Maar kyk, ek en my man het ook aan die begin, toe was dit COVID. So ons moes ook, want toe is hy in Oos-London en ek in Potch, toe moes ons ook video call en video call dates doen. So I can relate. Dis nodig. En ek dink dit forceer jou om dan actually die persoon te leer ken. Want jy kan net praat. Exactly. Kan nie per ongeluk. En dis 'n toets. Dis 'n bietjie van 'n toets of jy weet, long distance wil doen. Of is jy bereid om En moeite in te sit. Ja. Presies, ja. Ja. So ek weet obviously in hierdie industrie is dit moeilik om iemand te ontmoet en ek kan net imagine vir jou. So waar het jy en Maries ontmoet? Huh? Was dit op die musiekvideo? Nee, ek het haar actually al lank dopgehou of gesien, jy weet, ek het haar goed het nou en dan so 'n bietjie opgekom al by my feed en toe sien ek, okay nee, sy is in 'n verhouding. Oh, Maar toe los ek dit uit, want ek het klaar opskrif op die rapport gehad en ja, toe besluit ek ek gaan eerder daai was 'n enetjie goeie bypass. besluit. Maar ja, daar was iets. Ek het haar gesien, 'n foto van haar, sy en haar gesin, van haar en haar gesin, en toe ek haar gesig sien, toe is ek soos, wow, iets gravitate net na hierdie persoon toe. En toe ek toe nou verder gaan kyk het op haar Instagram, bietjie gestalk het. Ja, toe was daar iets van haar wat my Aangetrek. aangetrek het. En op daai stadium, net om vir julle background te gee, ek was soos half op 'n plek van ek is gelukkig op my eie, ek's content. Ek het my verhouding nou met die Here en dinge loop goed en jy weet, I've paid my dues. En toe message ek haar. Sê ek net, "Hi Slide jy in Maries." die DM's in. Ja, toe ek eventually sien sy is nou nie meer in 'n verhouding nie, maande later. So ek is okay, wel, ek gaan nou maar kans vat. En toe Toe reply sy. toe reply sy. Lekker vinnig. Ja. Nie soos Madeleine So, nie. so. Okay, moenie nie laat sy desperate lyk Ek nie. joke, ek joke. Nee, ek grap. Nee, sy het my actually bietjie aan 'n lyn gehou en ja, Oh, ja, maar. ons het op ons eerste koffiedate gegaan, toe sy soos nee, sy het nog 'n date hierna. En toe sê ek soos, okay, wel, geniet jou date. Oh, shame. Sê maar vir my hoe dit was. Shame. Maar gelukkig het ek Megan. ek het uitgehaal en gewys. Jy weet, ek het my A-game gegee. Is dit? Bietjie die moutjies opgerol. Bietjie ge-push-ups Tokkies voor die was tot die tyd. oor die knie. Ja. Wat was jou soos eerste pick-up line vir haar? Wat Ek het nie sê 'n pick-up mens? lines. Ek is oor pick-up lines. Pick-up lines is 'n scam. Ek dink dit mors jou Cancel tyd pick-up lines. heeltemal. Ek cancel pick-up lines vandag hierso. #cancelled. Ja. Ja, ek dink mens moet authentic en real wees. Mens moet nie probeer doen wat ander mense doen nie, soos dis nou net ernstige advice. Ek sou net stick with your guns en Wees moenie jouself. ja, flirt op maniere en pick-up lines en sulke goed is maar eintlik manipulasie op die einde van die dag. Daai het jy dit. Ja, ek Letterlik. glo in 'n solid verhouding en sê vir iemand hoe jy voel, moenie games speel en probeer suspense opbou en sulke goed nie. Dit werk Mens nie. is te oud vir dit nou al as Ja, man. wel. Soos, I mean, Dis dis amper kinderdinge. erg. En toe het julle nou 'n koffiedate en sy date toe nou 'n ander ou. Was dit real? Was dit regtig? Sy het op 'n ander date gegaan soos 2 dae na ons date of 'n dag na ons Sy moet date. haar opsies oop hou. Ja. Ek meen. Maar toe sy het my vertel sy het gebid vir 'n teken. Ja? En toe is ek soos, wel, okay, ek gaan dit ook doen. Ek het nie geweet waarvoor sy bid nie. Toe ons eventually vir mekaar sê wat ons oor gebid het, toe het ons vir dieselfde ding gebid. En toe is dit die teken. Toe is dit die teken, toe sê ek soos, okay, wel, dan gaan ek dit trust, want ek het Ek het hoendervleis. Ja. Ons het albei gebid vir dieselfde ding. En die kleur van die ding was ook presies dieselfde. Selfde. Dis insane. En toe vra sy my, "Waarvoor het jy gebid?" Dis toe ek dit sê, toe freak sy uit. Toe sy ja, Dit is so crazy. Ja, ons weet Meant wat to ons be. weet. So ons sit al die werk in wat ons voel ons moet. Ja, want julle weet, julle moet hom nou Ja, ons moet dit die nou verhouding protect. koester. En die music video toe nou, op daai stadium was julle nie public al nie. Nee. Nee, Maar ek dink dit het totally, mense was soos, "O, hallo. hier is dit nou. Daar's 'n spark. Hier is dit nou." Ja, huh? Dit was seker moeilik om dit weg te steek daar. Dit was. Ja. Om net te maak asof sy 'n Ons moes aktrise 'n paar is. goedjies cut, jy weet. Want haar pa kyk ook hierdie video's. Oh, jy moet dus nou 'n uncut version release, soos daai dele wat jy uitgehaal het. Ja, ag, ons kom mekaar maar net nie uitlos nie. Jy weet. Wow, love dit vir jou. Heeltemal aan mekaar gehang daar. En toe wanneer is julle official, official, official? Daar was 'n troue wat sy gehad het en ons het toe besluit ons gaan na hierdie troue 'n foto post. Okay. En seker ook as julle saam opeindig by 'n plek, gaan mense begin chat. Die huisgenoot bel. You know. Die huisgenoot is op standby nou nog. Hulle moet julle betaal vir hierdie info, honestly. Stem. Yes. Maar ek dink 'n baie baie belangrike vraag is, wat dink Trompie en Meisiekind van haar? Hulle love haar. Ja. Nee, hulle sal soos as ons movie kyk of wat ook al, jy weet, as ons net chill en Netflix en dan sal hulle so 'n sandwich op daai bank. Hulle sal haar toe lê. Cute. Ja, so ja, diere love haar en Dit was seker vir jou net nog confirmation that 100%. this is the right one. Want as hulle mal is oor haar. En diere voel auras aan. Soos hulle kan sien of jy 'n goeie mens is of nie. Ja nee, ek raak invisible as sy kom kuier. Heeltemal. Hulle is Ek's invisible. love haar. Oh shame, so jy raak jaloers. Ek doen. Hier dog ek hulle gaan jaloers raak omdat jy weer vir haar aandag gee en nie vir hulle nie. Ja, ek sluit die honde buite toe en dan karrel ons bietjie. Wil julle julle eie woefie kry saam eendag? Ons gaan. Ons gaan. Ook 'n Jack Russell? 'n Corgi. 'n Corgi. Dit was haar Haar sy request. soek 'n corgi. Hulle is baie cute. I mean, as die Queen of England 'n 100 van hulle gehad het, is hulle seker. Dan moet daar iets wees. Daar moet iets wees. So wat is jou, jy het nou gesê diere love vir Maries, maar wat sou jy sê is soos jou favourite eienskap van haar? Ek weet daar's so baie. Ek dink die ek weet nie wat is die woord in Afrikaans nie, maar die kindste mens wat ek ken. As iemand net as haar fight scene is in 'n movie, dan kan sy nie kyk nie. Jy weet, soos as iemand seer kry. Dis Shame. ja, dit is nogal dit wys vir my hoe sag haar hart is. Jy weet, so ek wil hê so 'n vrou met my kinders grootmaak eendag. Jy weet, so dit is Jy sê al die regte goed. Ek sê. Jy sê, maar dit maak vir my sin dat sy sag is, want jy's ook eintlik maar 'n sagte mens, 'n diep mens. En ek dink die wêreld is so hard daar buite op jou. En ek dink as jy maar net Brendan, you know. Ag, eintlik ek het maar soos 'n, kom ons sê, tipe van arrogansie of 'n siek hardheid of, jy weet, 'n dik vel, maar sy bring die perfekte balans. So Bring weer die sagte kant uit. Ja, sy bring dit uit. So weet jy nou al wat haar ring size? Ja. Goud of silwer? Ek weet meer as dit. En jy weet en die klip en die snit. Ja. Okay, Maries, druk toe jou ore. Wanneer gaan jy dit doen? Poker face. You heard it here first. Ek beloof huisgenoot kyk nie. Hulle gaan nie hierdie kyk. Hulle gaan maybe. Huisgenoot, stop it. Wel, dis ek love dat jy klaar ring size weet. Dis baie exciting. Ek's baie bly vir jou, want ons almal, ek dink, was baie obsessed met jou om liefde te vind en dat jy dit nou finally het, is baie soos bevredigend, rewarding. Nou, Ons wil ek was almal nie net jou obsessed sien. met my om liefde te Nee, vind ons nie. ons Ek was almal. soos laas jaar hierdie tyd was ek is so gelukkig op my eie. Ek kort nie nou iemand wat my drama gee of my vrede versteur nie. Ja, en ag, Maar die regte een gaan nie drama gee of jou vrede versteur nie. En ook ek het ook al agtergekom dat baie kere as mense sê ek's okay, ek wil nie meer 'n ek hoef nie nou in 'n verhouding te wees nie, dis fine, dan ewe skielik, dan is die regte een daar. So, Dis so. ek het ook vir myself gesê, nee, ek's fine, ek wil nie nou, ek's fine, ek wil nou single wees. En toe kom my man. Maar anyways, ek wil ook gou 'n bietjie praat oor jou plaas. So jy is basically Hannah Montana, right? Hannah Montana. Want baie keer as jy in die stad, dan is jy op die plaas, best of both worlds. Ja. Wat is een obviously is jou favourite? Ek het 'n stukkie grond wat ek hier buite Nylstroom met 'n paar beeste, so dis nie soos my plaas nie. Ek het 'n plot hier so in Pretoria wat nou best of both worlds is. Want daar kan ek my donkies en my bokke en die honde kan baljaar. So ja, dit was net 'n blessing wat oor my pad gekom het. Om daai plek te vind, want yes, ek kan dink aan soos ryk mense wat hulle arm sal gee vir so 'n plek. En dit het net oor my pad gekom en ja, ek werk hard om hom te hou. Nee, ons sien die video's waar jy die bome sny. Dankie daarvoor ook. En jou donkies, vertel my van jou donkies. Die donkies floreer. Ja, hulle Hoeveel het jy nou? Ek het nou 2. So ek het nog net 2. So ek wil bietjie uitbrei. Ek wil bietjie begin teel, maar hulle is nog te jonk om te teel. So Yes, hulle lyk nog klein. Hulle sal eers volgende jaar kan begin teel. Gaan hulle nog groter word of is dit maar die size wat hulle is? Hulle bly maar daai size. Ek wil ook een hê, maar ek dink nie my bure gaan mal wees daaroor nie. Ja, hy het nogal 'n stemmetjie aan hom. Ja. Maak hulle jou wakker in die oggend? Ja. Great, het 'n alarm nodig. Ja nee, hulle is amazing diere, hoor. Hulle soos voel jou aan. Oh. Jy kan hulle optel en vashou en dan as jy hulle los, dan kom hulle agter jou aan, jy weet, soos hulle soek meer. Hulle hou van comfort. Okay, so sodra jy teel, moet jy my laat weet. Ja. Ek wil ook 'n donkie hê. 'n Waglys van 20, so. Oh, damn it. Okay, sit my maar as nommer 21. Sorry, maar oral opsit. Maar okay, nou moet ons seker maar praat oor die rede hoekom jy hier is. Wat is die rede hoekom ek hier is? Jy het 'n nuwe musiekvideo uit. O, okay. Jy was nou soos, julle het nie vir my iets te sê nie. Vir H2 Hart. Hoe was dit? Is al daai shots met die drone, is dit regtig in Amerika? Ja, alles. Regtig? Want ek is soos, daai is totally in die Vrystaat. Ja, daar's baie plekke wat soos die Vrystaat of soos Gauteng lyk. Ja. So alles is daar geshoot, everything. Hulle het 'n stuk waar ons deur gery het wat soos, as ek nou nie geweet het ek's in Amerika nie, was dit, ek is op pad see toe. Ja, ek's op pad deur die Karoo, jy weet. So ja, daar's baie plekke wat letterlik dieselfde lyk. So het julle in Amerika al geweet dat this is going to be something? So ons moet haar shots kry vir dit. Ons het maar die ouens wat die kamera skiet, ja, ek het voor die tyd het ek met hulle gepraat en vir hulle gesê, luister, ja, ek het 'n song wat uitkom en dit sal ideaal wees as ons 'n music video bymekaar kan sit. So kom ons kyk wat ons kry, jy weet, waarvoor het ons tyd? En ons het maar net met daai mentality heeltyd rond beweeg. Twee vlieë met een klap. Hoekom was dit vir jou belangrik om nou 'n music video uit te bring vir dit? Want ek dink dit is die tipe song waarby jy 'n visual moet sit, jy weet, soos omdat dit oorsee is, omdat dit Amerika is. Ons was daar, dit het net vir my gevoel dis meant to be, jy weet. As ons dit nie doen nie, gaan ons dom wees. So ja, ek dink die song se visuals beskryf dit nogal mooi. So almal gaan kyk hom nou dadelik op YouTube sodra julle hier klaar is. Dankie. Okay. So wat's volgende, Brendan? Trou, kinders kry. Okay, you heard it here. Nee, wag, rustig. Ja, ons Jy het nog, moet rustig. Ja, ons het nog baie wat gebeur hierdie jaar. Ons het nou die Amerika ding wat in is. Ons het Afrikaans is groot krone en paar singles wat ek hierdie jaar gaan doen. Love it. Ja. En jy is 'n daarom nie gospel meer album. single nie, so jy kan 'n gospel album. Ja. Dis cool. Dit gaan jou eerste een wees, né? Nee? Ja, Okay, so julle werk nou aan hom. Ons werk aan hom. Wanneer kan mense hom verwag? Amper. Ek sal dit nog so 'n paar maande, maybe einde van die jaar. Okay. Ja, Kersfees. Oh, maak 'n Kersfeesliedjie. Dis nie 'n bad idee nie. Ek is vol goeie idees. Okay. Ek sê vir jou, ons kan nou chat hier buite. Sê vir Hermie as hy met my aanstel. So, okay, om af te sluit het ek net vir jou 'n paar vinnige vrae. Okay. So, dit of dit. Okay. Okay. Trompie of meisiekind? In watter konteks vra jy hierdie vraag? Soos my In 'n konteks van wie is jou favourite? Yes, hulle is so close. Hulle is soos die kompetisie is straf, hoor. Dis okay, ek sal jou Trompie is nie my day one. So en hy is die een wat my die hele dag sal rondvolg. Hy is my skaduwee. So meisiekind is op haar eie mission. Sy is 'n regte teefie. Jy weet, soos Die in die bitch. vol. Ja. Sy is haar eie mens. Okay. Donkies So of perde? Donkies. Okay. Grondpad of rooi tapuit? Grondpad. En dan ek ken nie bakkie maak nie, maar wat is 'n bakkie? Cruiser. Cruiser. En dis 'n Toyota. Toyota. Okay. Toyota Cruiser. Krone of Krone Cruise? Krone. Ek hou nie van 'n cruise nie. Nee, ek hou van my voete op die grond. Hou nie van die boot vibes. Ek hou nie van, nee. Was jy op die Krone Cruise? Ek was al op 'n paar. Moenie hom weer boek nie, guys. Uh -uh. Kan ek vir jou 'n moeiliker vraag vra? Ja. Krone of Afrikaans is groot? Kom ek sê vir jou so. Op Krone kan ek nie my full length liedjie sing nie. Ek kry soos 30 sekondes. Yes. Op Afrikaans is groot kan ek my hele liedjie sing en die En met 'n fiets uit die lug uitkom. Exactly. So, laat dit jou vraag beantwoord. Ja, en nou dat ek meer weet dat jy bang is vir hoogtes. Hoe het jy ja gesê om uit die Vir wat? lug uit te kom? O, Dit was al soos 'n jaar of twee terug ja. met 'n fiets uit die lug uit. Kyk, ek begin daarom een kant en ek maak so half maan. Okay. So dis net soos En jy's gestrap, gestrap. vas everywhere, geklik. Ja. Crazy. En dit was daarom nie so vrees aan die hand nie. En julle sing regtig live by hierdie shows, né? Ja, Niks lip syncing nie. ek weet nie van die ander ouens nie, maar ek praat vir myself. Oh. Okay, wel op daai noot. Ek kan nog ure met jou chat, maar dit is dan nou dit vir hierdie episode. Awesome. Dankie dat jy my vrae so eerlik beantwoord het Dis 'n plesier. en nie te bang gelyk het nie. Die wyn is nou nie nog nie klaar nie, maar ek sal jou vergewe. Maar dankie vir jou tyd, Brennan. Dankie vir jou. Dit was regtig lekker om jou hier te hê vandag. Ja, is 'n groot plesier. En ek kyk dan uit vir al jou nuwe musiek en nog 'n seisoen van Anderdamse Eende. En ook gaan binge dit. Ek neem aan dit is ook nou op catch up aangesien. Ja, mense kan dit nou gaan binge. Ja. Ek gaan dit sommer weer gaan binge. I mean, ek het niks om te doen hierdie naweek nie. So, ja, dit is dan dit vir hierdie episode. Ek sien julle weer volgende week, selfde tyd, selfde plek. Gaan like Brendan al sy posts en gaan luister sy liedjie en gaan luister en gaan kyk H2 Hart se nuwe music video. Dis dan al van my kant af. Dankie. Bye! Cheers! Cheers. Cheers! There we go. Daar's hy.